Baie mense dink aan die wederkoms as so 'n kalenderdatum en God het ergens op 'n dag en 'n datum gedruk. Nou sit die heelal en die hemel en aarde passief en wag totdat daardie dag aanbreek. Die Nuwe Testament dink nie so oor die eindtyd en die dag van die Here nie. Veral nie as jy 2 Petrus 3 vers 12 lees nie. Kom ek lees dit vir julle. Petrus skrywe: "Leef in die verwagting dat die dag van die Here kom en beywer julle hiervoor." Petrus sê letterlik in die Grieks: verhaas dit. Laat die dag na jou toe hardloop. Maak dit gouer. Is dit nie wat ons bid as ons die Ons Vader bid nie? Laat u koninkryk kom. Ons vra tog vir die Here, kom. Is dit nie waarmee die boek Openbaring afsluit nie, onthou jy? As jy Openbaring 22 lees, dan hoor jy 'n paar keer die uitroep Maranatha, en dit is twee Arameese woorde, Maranatha, en ons kan dit vertaal as 'n gebed, kom Here, of ons kan dit as 'n uitroep maak, die Here kom. Kom Here, kom tog gou. En wat is Jesus se antwoord in Openbaring? Kyk, ek kom gou. Nooi my en ek kom. Nooi my en ek sal die tyd korter maak. Dis tog wat Jesus ook vertel in sy een gelykenis in Lukas 18 van die weduwee wat die onregverdige regter so kom pla. En dan uiteindelik doen die regter wat die weduwee vra en dan pas Jesus dit op die wederkoms toe. Hy sê die Here sal hoor as hy sy verkorenes na hom roep. Hy sal help en gou ook. God luister as ons vra. Hy weet die tyd is hard. Hy weet ons leef in swaar tye. En daarom sê hy: nooi my, verwag my koms. Leef so dat die tyd korter sal wees eerder as langer. Dit is geen dreigement nie. God is die hoorder van gebed. En 2 Petrus 3 sê aan die een kant, want dit sal jy ook sien as jy die teks lees, die Here is geduldig met spotters. Die ouens wat sê nou wanneer kom die Here en kyk hoe gaan dit in die eindtyd. Die Here sê hy's geduldig met hulle. Hy gee vir hulle genade tyd. Hulle moet tot inkeer kom. Maar aan die ander kant sê die Here vir sy kerk: vra, leef so en beywer julle dat die dag van die Here gouer sal kom. In 'n sekere sin staan ons so Simsons met ons arms om die pilare van die tyd. As ons nie doen wat die Here sê nie, stoot ons die tyd by wyse van spreuke verder in die toekoms in, die dag van die Here. En as ons reg lewe en ons daarvoor beywer en die Here nooi, dan sê hy: sal ek nie hoor as julle na my roep nie? Sal ek nie die tyd korter maak nie? Sal ek nie sê, kyk ek kom gou nie? Nooi my net, roep net uit Maranatha, soos wat die vroeë kerk gereeld gedoen het. Moet jy en ek nie leer om dit opnuut te bid nie? Nou toe, kom ons vra dit vir die Here hier in hierdie eindtyd. Here, saam met u kerk van alle eeue roep ons uit, Maranatha, kom Here, kom asseblief gou. Ons glo en ons nooi u in die naam van Jesus. Amen.